Dan die volgende vraag het gegaan, hoe kan stads- en streeksbeplanners geografische inligtingstelsels gebruik vir die ontwikkeling van 'n beplande winkelsentrum by W in blok F4? Nou, ek sal ons sien, hierso is W. Onmiddellik sien ons sommige gooi, hier is 'n oop terrein. En onmiddellik sien ons hierso is kliënte. Ons sien sommer onmiddellik hierso is routes, groot paaie wat hier verbyloop. So dat is al reeds van die goedjies wat ons genoem het. So wat ek graag wil hê is, en dit is wat ek gesê het, as 'n ou net na dit kyk en jy sien al klaar, en dit is om 'n soort gelyk aan die vraag wat ons al reeds by daai skyfies wat ek vir jou gewys het oor hoe om hierdie vraag te hanteer, kan 'n ou sommer al klaar daar gaan antwoorde trek. Reg, nou kom ons kyk sommer. Weereens, as jy gaan kyk, wat was die punte toekenning? Het daar gestaan, dit is twee wat jy moet noem, twee feite vir 4 punte en elkeen van hierdie tel 2 punte elk en daar is sommer 'n klompie. Toeganklikheid, met ander woorde, dit is roetes. Is dit in binne loopafstand en kan mense maklik met behulp van paaie daar uitkom? Ons sien dan so 'n bepaalde bestaande hoofvervoerroetes. Dan ook belangrik is misdaadsyfers in die omgewing. Dis baie belangrik om daarna te kyk want jy wil graag jou winkeleienaars veilig hou, maar ook dan ook op die parkeerterreine jou kliënte wat die terrein besoek. Dan ook die ekonomiese status van die inwoners, die aantal kliënte, die markte in die omgewing en dan die drempelbevolking, met andere die minimum hoeveelheid kliënte wat jy nodig het vir hierdie winkelsentrum om lewensvatbaar te wees. Watter kompetisie is daar in die gebied waar daar hierdie tipe van winkels ook voorkom? Die tipes produkte wat verkoop gaan word, die koste om hierdie winkelsentrum te bou, die geskiktheid van die terrein, met andere ons kyk hier na die geologie, die topografie, die relief, die drainering, grondsoorte, die topografie, die geologie en dan vooral die grondsoorte en drainering, geef ons een aanduiding van dat hoe hoog met andere woorde hierdie, kan hierdie centrum met andere woorde in verdiepings gebouw word of moet het dan een enkele grondvloerverdieping wees, gebouw wees. Dan die sonering en bywette van die municipaliteite, wat sekere beperkings plaas, en het sy, dan dalk mag jy nie eens een dubbelverdieping of twee vlakke bou nie, en dan die beskikbaarheid van ruimte vir verdere ontwikkeling, want die mens wil toch, as die winkelcentrum baie mooi lewensvatbaar is, dan moet daar toch maar ook ruimte vir ontwikkeling in die toekomst wees. Reg, kom ons kyk gou die volgende vraagie, dan was daar vir jou gegee sketskaart. En dan die vraag is, soos die sketskaart is 'n planaansig van 'n gedeelte van die beboude gebied van Queenstown en die omliggende gebiede. En nou vra hulle vir jou eerste, wat is attribute data? Nou as ek kan gou hier vra dat hulle gou vir ons die kamera weer bo gooi, dan kan ons gou hier op die kaart kyk, dan sê jy sommer sien, dit is daai sketskaart is van ongeveer hierdie gebied hierso. En dan duidelik wat ek daar vir jou kan uitwys, is hierso het ons Queenstown, net soos wat daar op die sketskaart is, hierso is die natuurreservaat, en dan het ons een dam hierso, en het ons een berg, een redelike berg wat hierso aan die noordooste kant van Queenstown is. Nou recht, leders, kom ons kyk gauw. Eerstens, wat verhale hierso dit is, wat is attribute data? En as julle kan onthou, ons het gesê, die sketskaart bestaan uit wat? Is dit attribute of is dit ruimtelike data? Dit is ruimtelike data, want die sketskaart wys vir ons die geografiese voorwerpe. Alhoewel het die mooi netjies op 'n kaart is, soos 'n topografiese kaart nie, is daarom is dit die woord, is 'n sketskaart, is 'n skets van die omgewing. En daarom, as ons dan nou vraag, so my ouwe, dit is nie, wat ons daar sien, is nie attribute data nie. So wat is attribute data? Attribute data is dan daar die inligting wat die betrokke voorwerpe beskryf of die eienskappe daarvan weergee. Right. Dan die tweede vraag die daar was, gebruik die simbole in die sleutel onder aan die kaart, met ander woorde, ek het hulle hier vir jou gepak, om die ligging van die volgende attribute vir Queenstown aan te dui op die sketskaart, so met ander woorde, Barry's Opgaardam, die Lawrence de Lange Natuurreservaat, en dan die begrafplaas. En leders, hier gebruik jy dan jou topografiese kaart, saam met die sketskaart, om dan hier die betrokke voorwerpe te kan aandui. So eerstens, wat ons doen is, as ons dan nou mooi gekyk op die kaart, dan sal ons sien, ons het ons natuurreservaat hier aan die noordweste kant van Queenstown, en dan so reg aan die noordweste kant, sommer teen aan Queenstown self, want hier is 'n gedeelte van Queenstown, is die begrafplaas, en dan hier aan die ooste kant van Queenstown is die Opgaardam waarvan hulle praat, maar onthou nou een ding, jy kan dit nie net so skryf en pyltjies aandui nie.
Want wat het die vraag vir ons gesê? Gebruik die simbole om dit op die sketskaart aan te dui. So met ander woorde, jy moes gekyk het na die simbole en dan moes jy daai simbole gebruik het en dan die betrokke areas te gaan inkleer het of dan te gaan dieselfde simbool te gebruik. So maak doodseker dat jy ook verstaan wat die vraag van jou verlang. Reg. Dan nog steeds hier op die sketskaart, die laaste vraagie daarvoor die November vraagstel was geweest, gee die ruimtelike ligging, met ander woorde die posisie van die voetslaanpad, by punt X op die sketskaart hierbo. Right, hier is die sketskaart en daar is punt X. Maar nou leerders ons moet onthou, dat hulle sê net vir ons daar die ruimtelike ligging, met ander woorde die posisie, en dit beteken, jy kan dit nou een van twee maniere gedoen het, want ons kan ligging aandui, het sy deur middel van absolute ligging of relatieve ligging. Relatieve ligging is een beskrywing met betrekking hoofsaaklik eintlik tot rigting. Is dit in 'n noordoostelike rigting van 'n voorwerp af, hoe ver dalk? En dan absoluut beteken ons met dit fisies gaan meet. Ons moet aan woorde die koördinaatstelsel gebruik en dan lyne trek en dan moet ons gaan fisies vaststel wat is die lengtegraad en breedtegraad ligging van punt X. Nou reg, kom ons begin sommer eerstens daar met die relatieve ligging en daarvoor moet jy gegaan het en noord, suid, oos en wes, sommer kan jy sommer vlugtig daar in potlood op jou vraagstel skryf, net so dat jy nie kan die mekaar raak nie, en dan kan ons nou duidelik sien, punt X dan nou, kan ek gaan sê, is wes van die dam, maar hy is met ander woorde oos van die natuurreservaat. Hy is dan met ander woorde ook noord, ek net my cursor hier kry, noord van die dam of die opgaardam, en dan van Queenstown en van die begraafplaas af, is hy met ander woorde in 'n noordoostelike rigting. En van daar dan ons antwoorde, noord van Barry se reservoir of die opgaardam, wes van die Bongolo-dam, oos van die natuurreservaat, noordoos van Hexagon, dit is daar die gedeelte in, wat die naam ook Hexagon het op die kaart, en dan ook noordoos van die begraafplaas. Of jy kan dan, met ander woorde, soos wat die memorandum vir ons sê, jy kan enige ander verskynsel op die kaart gebruik en dit in verhouding bring. Punt X in verhouding bring daarmee. Maar as ons dan kyk na die absolute ligging, beteken het ons moet dan nou gaan lyne trek, sodat ons dan van die sketskaart af, of dan van die topografiese kaart af, dan die fisiese ligging kon gaan vaststel, en daarom gaan jou antwoorde wees in grade, minute en sekondes, oos en suid, met ander woorde. Ek gaan dit nie elkeen herhaal nie, die hele idee of gedagte is net, dat jy moet weet, as dit absoluut is, dan beteken dat jy moet dit gaan meet, en as dit relatief is, dan beteken dat jy beskryf